Ons kyk gou na Hannes Redelinghuys se navorsing oor Joseph Bryant Rotherham. China. Goed, as ek nou die bladsy omblaai, die tweede bladsy, dan as jy sien daar is wie was Dr Joseph Bryant Rotherham. Dit het my 2 jaar gevat om daai navorsing te doen. Ek het dit gaan spesifiek werk maak om vir u inligting te gee. As u 'n vreemdeling is en u kry nou so oorspronklike restoration of the original Secretine Bible wat oorspronklik in 1860 deur Dr. Joseph Bryant Rotherham vertaal was, dan weet jy niks van hom nie. Niks. Nou het jy inligting wat ek vir jou in een bladsy daar gegee het. Is eintlik boeke en boeke se inligting wat ek in een bladsy, want ek wou nie te veel spasie opneem nie, want ons was beperk met die spasie in hierdie Bybel vir die ekstra goed wat wil inbring. So, wat het gebeur hierso? Daar is geskiedenis. Dan wil ek ook sê, ek gaan hierdie bladsy wat jy hierso sien, gaan ek op internet plaas en dan gaan dit 'n gewone Word document maak dat jy dit kan aftrek. Ek dink nie wiskunde is deel van 'n graad in eskatologie nie. Maar kom ons kyk gou hierso as ons wel wiskunde gebruik wat gebeur. So hier is die 2 plekke op hierdie dokument waar ek wil hê jy moet 'n bietjie op fokus. Hierso die eerste een sê hy wanneer is Joseph Bryant Rotherham gebore? 1828. En die volgende deeltjie sê hy het 'n lekker lang lewe gehad en hy het toe nou gesterf op 81 jaar oud. So as ons dan nou ons sakrekenaar vat en ons sê 1828 plus 81 1909. Nou ja, as jy dan nou sy biografie lees, dan kom jy agteruit op die oujaarsaand baie siek geword en toe is hy na die volgende maand in januari wat 1910 is hy oorlede. Julle sê hy is in 1910 dood. Kom ons gaan terug. Nee, hy is nie in 1910 dood nie. Hy is in 1864 is hy oorlede.